Moraleta Duyfies, waar Jesus alles en elkeen is, en waar ons omgeving skep waarin kinders optimaal kan ontwikkel, 'n positiewe, liefdevolle, christelike atmosfeer. Nou, hoe werk opvoeding en onderrig by Duyfies? By Duyfies volg ons 'n opvoedkundige stimuleringsprogram vir die Babahuis en GAP. Kleuters volg die CAPS curriculum soos bepaal deur die Departement van Onderwys, geïntegreer met elke ouderdom se mylpaalontwikkeling. Kinders leer op 'n speelse manier hul mylpale bereik. Deurlopende assessering vind plaas en babas tot kleuters ontvang 3 keer per jaar 'n vorderingsverslag. Babas, hier word 'n stimulasieprogram gevolg met klem op taal, persepsie en fisiese ontwikkeling. Daar is ook 'n daaglikse verslag beskikbaar met eet, slaap en toiletroetines. Baba Peters. Die stimulasieprogram wat ons volg met ons Baba Peters sluit onder andere in taal, fyn en groot motoriese aktiwiteite, musiek en persepsie. Hulle ontvang ook 'n daaglikse verslag met eet, slaap en toiletroetines. Peters, ons GAP-groep. Die Peterse dagprogram sluit in onder andere die volgende: taal, wiskunde, lewensvaardighede, skepende aktiwiteite, persepsie, musiek, beweging en roetineaktiwiteite. Die Kleuterse dagprogram sluit in onder andere die volgende: taal, wiskunde, lewensvaardighede, tegnologie, wetenskap, skepende aktiwiteite, persepsie, musiek, beweging, opvoedkundige instappies en uitstappies, as ook roetineaktiwiteite. Let wel alle ouers. Die skoolure is vanaf 7:15 tot 5:30 maandag tot vrydag. Duyfies se middelhek word gesluit van 8:30 tot 9:10 vir mattyd by GAP en kleuters. Die kinders is dan welkom om gedurende hierdie tyd by ontvangs te wag. Duyfies Kleuterskool is oop reg deur die jaar, behalwe vir publieke vakansiedae wat soos die GDO skole hanteer word. Ons sluit wel plus minus 3 weke oor die Desember, Januarie vakansie. Etes. Wanneer dit kom by etes, voorsien ons 2 voedsame hoofmaaltye per dag en 3 versnapperinge deur die loop van die dag. Ons volg 'n 5-week spyskaartrooster en hierdie spyskaarte is beskikbaar op die kennisgewingborde. Die ure is as volg. Paptyd is van 7:45 tot 8:15. Versnapperinge is tussen 9:45 en 9:10. Middagetes is tussen 11:30 en 13:30. Die middagversnapperinge is van 2:45 tot 3:15. En dan kry elke kind 'n vrug of 'n koekie om ongeveer 4:15. Ons vra dat indien jou kind enige voedselallergie het, jy dit asseblief deurgee aan die betrokke personeel sodat die nodige reëlings getref kan word. Dienste. Ons bied 'n verskeidenheid spesialistdienste, naamlik arbeidsterapie, fisioterapie, spelterapie, spraakterapie, huisdokter, mediese nooddienste en buitemuurse aktiwiteite. Inligting is beskikbaar by die adminkantoor. Sekuriteit. Inligting rakende ons sekuriteit is as volg. Daar is toegangsbeheer deur middel van 'n vingerafdruk. 24-uur sekuriteitswagte op die terrein. Daar is 'n sekuriteitsman uitsluitlik vir die Duyfies perseel. 2 rigting radio's. Ons het 'n geoefende noodplan. Ons bied 'n veilige aflaai omgewing. Daar is deurknippe en hekke by klasdeure en ons het ons eie noodhulpspan. Fasiliteite. By Duyfies het ons 'n ten volle toegeruste kombuis, 'n mediasentrum, saal, 2 siekekamers, terapiekamers en 'n raadsaal vir paneelgesprekke en vergaderings. Nou, hoe word ek 'n Duyfie? In 4 maklike stappe. Vul 'n inskrywingsvorm in, teken dan 'n kontrak, registreer jou vingerafdrukke en betaal dan die fooie deur EFT of debietorder. Die fooie sluit in die aansluitingsfooi, 'n deposito gelykstaande aan 'n maandfooi en aktiwiteitsgelde.
Vir kleuters is daar 'n addisionele bedrag wat gaan vir instappies en uitstappies. Fooie word oor 12 maande bereken en let wel, November is nie 'n kennismaand nie. So jy kan 1 Oktober kennis gee vir einde Oktober of 1 Desember vir einde Desember. Neem kennis, daar is 'n jaarlikse skoolfondsverhoging en herregistrasie vind ook jaarliks plaas. Elke duifie is hier geplaas met 'n doel en het is 'n voorreg om deel te kan wees van God se plan en daarom ons hoeksteen vers uit Psalm 118 vers 23. Dit is deur die Here gedoen en is 'n wonder in ons oë.